Yes. Pas we zijn. Goedemorgen en baie welkom terug na Rikkie se breek by Autotune Saloon ex Janis. En ek is Dan. Hallo Dan. Hy is nog steeds so besig. Soos altyd. Anyway, ons is bly om julle glimlaggende, smilende gesiggies te sien. Hy is byvoorbeeld nie die taalkundige in hierdie kantoor nie. Dankie. Anyway, ons het iets spesiaals vir julle gereed vir vandag se episode. Ons hoop julle is reg. Ons is nie. Wat was jy gisterand? Ek was gisterand by Dou vir Dag se album launch by die Atterbury Theater en dit was unbelievable. Dit was crazy. Dit was seker een van die most musical, intiemste, mooiste aande wat ek in lang tyd beleef het deur enige band. Ja, hulle het die Atterbury Theater laat voel soos iets in 'n ander land. Ja, dit voel soos nog. Ja. En die ook ons nuwe backdrop. Jy sien, ons bietjie geïnspireer deur Dou vir Dag. Ilse het baie mooi die verhoog opgemaak gisteraan. Dit was regtig, dit het soos 'n sprookie gevoel. Kom ons wys hulle 'n paar foto's. Kom ons wys hulle 'n paar foto's en 'n paar highlights. Check hierso. Dan wys dit. Foto's gesien het, wil jy dadelijk weet waar jy die songs kan kry. 14 September gaan uit 'n pre-order en dan kan jy Desembers manifest en uitsig eksklusief daarsoop kry. En ook, hierdie 14de, die Vrydag wat nou kom, is manifest se officiële music video release op die kyk net top 20. Maak seker nie mis dit nie. En dan obviously die volle album 5 Oktober op iTunes. Maak seker jy gaan download hom, jy gaan nie 'n fout maak nie. Hierdie is roadtrip musiek soos jy nie kan glo nie. Mooi, pragtig, Dou vir Dag. Sien jy daar? O, dis hoe die album lyk. Ek het dit al gewys. Anyway, volgende week het ons ietsie baie cool in stoor. Vir jou, vir my, vir Janis en vir iemand anderste. In stoor. In stoor. Dis nie 'n woord nie. In elk geval, ons gaan 'n bietjie golf speel. Golf. Daar is tennis, John. Okay, maar hierdie is van hulle. Dis van hulle. Ons gaan volgende week saam met iemand wat jy graag wil sien, bietjie tennis speel en tennis. Golf. Pat-pat. Golf speel. Pat-pat saam met een van jou kunstenaars. Kom ons kyk hoeveel gaatjies en hoeveel maatjies. Wat doen mense met stokke en balle en gate? Pat-pat, dis wat hy wou sê. Anyway, dis baie koud hier binnekant, maar ek sweet, want ek weet wat kom. Ons het ietsie baie interessant vir julle in stoor. Wat gaan gebeur is, ek en Janis gaan in 'n kompetisiekie deelneem met hierdie oukie. As jy nie weet wat hierdie is nie, dis 'n vlieg shocker. Dis 'n fokstok. Ek bedoel, 'n skokstok. Dit ook. Ons gaan hom aansit, ons gaan 'n paar vragies vra. Die verloorder word geshok. As ons gelyk antwoord en dis dieselfde antwoord, ching ching chance tot iemand verloor en ons word geshok. Either way, gaan jy shocking goed sien. Hier is 'n shocking episode, noem ons die Afrikaanse jackass as jy wil. Kom ons begin. Let's do this. Hier gaan ons. Okay. Ja. Kan jy reg? Kan ek nog bedank? Nee, mag jy my nie. Waar is die vraag? Daar. Ok, as jy nie weet nie, ons het 'n studio audience nou, ons het Verewan en Nadia. En ons gaan nou hierdie game speel, hulle het vir ons die vraag opgestel. Ons weet nie wat ons verwag nie, maar hierdie oukie is gereed. Ok, bring die vraag. Ek sweet. Moet nie dit optel dat dit deurskyn nie. Ok, doen jy maar eers een, is 'n lang vraag, ek kan nie van lees nie. Ok, wie is die bekende sanger van die volgende lirieke, My Visserman Vriend se Pa? Ok, op drie. 1, 2, 3. Robbie Wessels. Is ons reg? Ja.
Rarig. Ja. Oké, okay, namens Ching Chong Cha, verloorder word geschokt. Oké, is jy ready? Nee, hoe kom Rock, paper, ons is dus net soos verkeerd is. Iemand word geschokt. Kom, 1, 2, 3. Ching Chong Cha. Nee. Go. Hoe doen ek dit? Druk om en dan... Ga net. Mijn haren staan op. Dit is niet lekker. Ruik je dit? Je hebt mijn haren geskroei. Je hebt mijn haren geskroei. Kijk al. Mag dier. Oké, okay, volgende ene. Wat was die... Wat was die telling die naweek tussen die springbokke en die wallabies? Ek weet die antwoord. Ja, ek ook. Oké. Okay. Okay. 3, 2, 1. 25-27. 23-17. 23-18. Yes, je was close. Altijd wordt geschokt. Je gaat ons. Go, hou iets. Nou is lijn. Hoe kom stink het zo? Wacht, jou beer, kom. Je stink sweet. Ik wil nou hier. Go, next. Next. Wat stem daar? Ken Leonie my? Ja? Ek wil op 3 antwoord ons. Maar wat is die vraag? Ek verstaan nie. Ken Leonie my? Dis die vraag. Ek verstaan nie. Ken Leonie my? Oké, okay, gaat ons. Op 3. Geen net jou antwoord. 3, 2, 1. Ja. Zet de box uit, klim. Go for it. Nie en jou. Nie en jy. Oh, well done. Dis een goeie, dis een goeie. Ek like dat. Go. Wil je eerst of tweede? Ik gooi maar. Ah. Ik heb gezien, hij spook. Ik voel vlok. Doe het. Oké, okay, ik lees hier een. Hey! Jij bent maar een beetje shock. Oké. Vanger, ik wil vanger heen. Oh! Doe, dat was baie seer. Ik heb hem niet gedrukt. Doe, dat was baie seer. Ik heb hem niet gedrukt. Oké, okay. Dat was nog shock in. Go! Oké. Noem het theaterstuk wat volgens die Naledi... Lees jy die ding, want jy ken die Naledi goed. Noem het theaterstuk wat volgens die Naledi beskryf word as 'n grensverskuivende werk. Ek ken hierdie antwoord. Ok. Ek het soms vergeet, ek het die naam vergeet. 1, 2, 3, verander. As. Ach nee! Ja! Die het ek nou net my eie show's naam vergeet. Ok. Wie shock nou? Wie? Vat hem op een ander arm, Biki. Je is blauw, dude. Ik weet. Je is blauw, dan. Go. Oké. Die shock Binky is hier. Yes, ik zweer. Yes, oké, Adriana. Oké. Okay. Wat is Joe Black zijn volle naam? Dank. 1, 2, 3. Joe Engelbrecht. Joe Engelbrecht. Joe Asher Engelbrecht. Joe Black, zie je? Hoekom Asher? Shok. Hoekom het jy gesê Johan? Want dis Johan. Lekker. Jy gaat doen. Daar, op jou hand. Ok, maar hou jou hand stop. Nee, daar. Op die kussinkie. Dit was een lekker jy. Nee! Go! Wie moet die seile span? 3, 2, 1. Kurdaren! Woo! Cool, vrouw hierdie. Oké, okay, ja. Ching chong chong. Oké. Okay. Ching, twee, drie. Ching, twee, drie. Ching, twee, drie. Ching, twee, drie. Oké, op je kin. Op je kin? Is je zeker? Is je zeker? Ja, nee! Fuck! Fuck it! Ik rijd koor! Ik kan niet! Ik wil een vraag over Halleluja! Okay, lees. Hoeveel is daar in die see? Op drie. 3, 2, 1. Te min. Ek gaan jou shock, want jy nie geantwoord nie. 6. En hy, effet, ons, dat was seer. Baie. Yes, nie! Okay, go, waar soek jy om? Yes, ook! Waar soek jy om? Maar ik heb het verkeerd gehad. Ah! Dat was lijn. Het is op mijn kop, is je stupid? Oké. Welke? Wauw. Niet meer niet. Nee, als ik weer een verkeerd, dit is op je neus. Het is een beetje zeer op je kop, moet je dat doen niet.
Vannag. Ek weet nie waar nie. Vannag. Seker my arm. Nee, dit is boring. Ja, dit is baie boring. Oor. Okay, gee my oor. Nee! Gee my oorkie. Okay. Ja, yes, maar ek kan nie sien nie. Oh, daai was baie seer. Ek's vol ondervleis. My nippel is hard, alse seer. Hoekom doen ons hierdie? Okay, lees, lees, lees. Dit is jou stupid vraag hierdie. Ag, idee. Effonek. Die avontuur album is gister vrygestel. Wanneer het die funksie plaasgevind? A. Dou voor dag. B. In die aand. Okay, 3, 2, 1. B. Ons kan weer geshok word. Okay, yes. Okay, ching, chong, chong. As jy my weer shok, bliks in my kill. Ching, chong, chong. Yes! Come on! Was ek jong? Ach, dis shame. Vat oorkie toe. Is lekker. Ek my oor toe maak, want ek gaan my draai jou kop, laat ek hom net teen die oordruk. Ek gaan jou sê wanneer nie. Ek gaan jou sê wanneer nie. Hy is lekker. Ek gaan baie kalle grinding op hierdie een moet doen, hoor. Sit nie die ding. Dit is lekker. Okay. Ach nie. Is een zebra wit met zwart strepe of zwart met wit strepe? Oké, okay, op 3. 3, 2, 1. Win met zwart strepen. Je kan niet dit sê nie. Wat is dit? Zwart met wit. Dat is precies die verkeerde antwoord. Al twee verkeerde. Oké, lekker. Oké. Oké, okay, wil je eerste gaan? Nee. He. Waar wil je omheen? Op die ek het skoene aan. Ek ook. Door my knie. Hy gaan nie deur nie. Wat? Hy gaan nie deur nie. Eno! Hy is ook nie deur! Eno! Hy is deur, chom! Wil jy hom ook op die knie gee? Ek wil nie. Op die toon? Ja. Dit is my seer knie. Doen dit iets. So kom. Maar tel op jou voet. Ek kan nie! Eno! Yassie! Okay, wat was daai? 9. Wie The man. Wie is the man? Okay, 1, 2, 3. Dan. Yes! Ek verdien hierdie wen. Ja. Want ek nee, nee, whatever. Kom ons sien toe, cha cha. Dis die laaste een. Okay, go. Ching chong cha. Vat hom op die tong. Vat hom op die tong. Op die tong. Oh, you only love once. Ja, dit is langs. Kan my draai mooi vir die camera. Ja, ja, moer. Wat okay, nie is. Nee. Nie is? Okay, wacht. Nee. Ons maak een deal, ons maak een deal. Ons maak een deal. As, jy wil hê, ek moet hom volgende week op die tong vat, comment en share en kyk hoeveel mense jy kan tag, dan vat ek hom volgende week op die tong. Ja. Okay, maar slaat hom op die neus nou. I know. Okay, so Dan, maar okay, wacht, wacht. Jy hoed slaan my. Jy watch jy. 1, 2, 3. Jou hoed plaam my. Ga net! Ek kan nie jou hoed. Sit hom in! Janus, ga nie. Ek kan nie. Ek ga nie. Jou hoed. Draai die dok. Jou hoed. Draai hem so. Ek kan nie. Jy kan nie, gaan so. Ek gaan jy jylle. Ja, sê. Wat maak in ons kant. Dankie jylle. Ek dink ons gaan hier 'n gereelde instelling maak, so as jy cool vrae het wat jy wil add, stuur dit asseblief, dan kan Revan en Nadia dit vir ons goedkeur of nie. Hierdie was 'n shocking experience. E-mail ons by autotunesalon@inafrikaans.co.za. Ek gaan gaan my neus blaas, dit voel of iets los is in my brein. Sien julle volgende keer. Sien julle volgende week. Cheers. Ek kan nie eens die outro speel. Yesie. Dat was shocking. Yes, dankie julle. Dat was cool vraag. Yes. Sê hierdie twee. Daai twee.